Ik ben Hanru le Roux van George, bij van Greunen Boerdery, plaas Immergroen. Ons boer met jerseys hier so op een weidingsplaas, meestal. Ik heb so 1350 in melk op die oomblik en so 130 steamups en 210 droge koeie. Sodra mens by 900 koeie kom in jou kudde, dan begin daar baie druk op die koeie te kom met kompetisie by die waterbakke, voerbakke, die drukgange, selfs in die kampe en krale. So ons deel ons troppe in 3, 'n vroeë laktasie groepie en 'n laag laktasie groep en dan ook 'n groep met ligte koeie wat gewoonlik maar die eerste laktasie en die swakker is dat die kompetisie nie so erg is op hulle nie. Uitdagings bly maar goeie weidingsbestuur en besproeiing. As die kos goed is, is die koeie goed. En dan ook reproduksie, waar ons teelpynt toepas, maak 'n groot verskil, maar dit is 'n alledaagse ding wat moet opgehou word. En dan ook goeie eiers van die koeie, moet ons altyd nagaan en kyk dat alles reg is daar. En dan ook 'n goeie affie program, wat alles vir ons daar gee wat ons wil weet van die koeie, gee vir ons 10 dae gemiddelde van die laaste 10 dae wat baie help. Dit is ook 'n multidissiplinêre span hierso, so as ek nie die dag hier kan wees of wie ever kom oorvat, weet presies wat gedoen moet word en hoe die dinge moet gaan. En dan ook natuurlik 'n goeie personeelspan wat goed opgelei is en weet waarom hulle elke spesifieke ding doen, waarom dit moet gebeur en hoekom dit gedoen word. Dat hulle net doen omdat dit gedoen moet word en omdat hulle weet waarvoor dit gedoen word, maak 'n groot verskil. En ons probeer maar altyd gereeld ons mense op opleidings te stuur en kursusse en selfs ons bestuurders ook. Mense kan maar altyd leer. En dan kyk ons ook maar gereeld vir hoë konnektiwiteit koeie wat ons kan CMT en te kyk dat ons hulle kan vang voor hulle mastitis kry wat vinniger behandel kan word. Dit maak ook baie makliker vir ons. Goeie seep om die masjiene te was in die tanke en die stal. As dit alles skoon is, dan gaan dit gewoonlik ook beter met die somaties en so aan. Die hoë konnektiwiteit vang gewoonlik vinnig daai koeie wat ons terugkry van julle af wat hoë somatiese seltellings sal hê. So ons kry hulle gewoonlik, maar daai inligting help ons baie om te help met wat se koeie ons not for insemination gaan merk wat nie meer produktief is vir ons en so nie. So bulselectie is gebaseer op inkomste vir ons, so vaste stowwe het ons so by 60% kilogramme wat ons kry. Dan lang lewendheid 20%, vrugbaarheid 10% en eiergesondheid ook 10%. En dan hardloop ons dit alles op 'n paringprogram wat dit vir ons maklik te maak selfs vir enige persoon wat instaan te weet wat se koei moet met wat se bul geïnsemineer word. Die uitdaging is om kwantiteit en kwaliteit weidings te bepaal met die inname vir die koeie en dan balanseer ons dit met die kragvoer in die stal. Ons doen die weidingsmeting wat ons dan invoer op vof kwadrant wat vir ons 'n duidelike aanduiding gee van hoeveel kilogramme daar is in die kamp wat ons gaan wei en dan om uit te werk hoeveel ons moet gee om die regte hoeveelheid vir die koeie te gee. Ons het dan ook in die stal ideal weight voerprogram wat die rekenaar self bepaal volgens koei, volgens sy melk en gewig. Dit is alles gemik om 'n dier op optimaal 'n gewig te kry dat sy 'n 3.25 body score te kry as ons haar gaan opdroog die dag dat sy reg is vir haar kalf.